Vader koning Jesus, dankie vir weer eens wat gedag die vir ons gegee het. Here, terwyl ons vandag na ander verhaal te oor gaan, sal ons sien dat in die buitelyne van hierdie verhaal, Here, dat U nog steeds betrokke is by die mens. En Here, my gebed is dat U wil sal het geskied in ons lewens, dat die pad wat U vir ons gekies het, die pad sal wees wat ons ook sal wil kies. En as ons pad dalk verkeerd is, dat U vir ons sal draai in 'n rigting wat reg is. Seën vir ons in Jesus naam vra ons dit. Amen. Dit was my voorreg gewees om, soos jy weet, met blinde mense te werk vir 'n lang tyd. In hierdie tussenperiodes wat ek nie in die bediening was nie, het ek gewerk vir die Nasionale Raad vir Blindes. Door die omgeving. En daar was een jong dame geweest wat as gevolg van een motorkar ongeluk blind geword het. Toe sy sonder inkome. Tragiese verhaal, sy het besluit om haar lewe te probeer regmaak. Jy weet, as 'n mens se lewe 'n verkeerde pad begin loop, dan hou hy aan verkeerd gaan, jy weet. En sy by die plek gekom was en gesê, dit is tyd dat ek my beheer vat van my lewe oorvat. En sy het haarself gekwalifiseer as 'n sekretaresse. En toe begin sy werk soek, en toe kry sy 'n werk, waar hulle van gevra het om kom vir 'n werksonderhoud. En daardie oggend, terwyl sy op pad is vir haar werksonderhoud, het die motorkar wat sy gery het, oliepol gegly, dis toe die ongeluk plaasvind. En op daai stadium, toe sy besluit, sy gaan nou die ander rigting inslaan met haar lewe, toe stop haar lewe net daar, vir 'n tyd lank. En sy sê vir my, ek wil nie hier wees nie, ek het nie gevra om hier te wees nie, my pa het my hier na toe gebring, want dit is binne by haar pa, sy sê, ek wil nie lewe nie, ek wens, ek het my liewester in my oog opgemaak, toe by die ongeluk uitkom. Nou, as jy met mense werk, in oriëntasie, mobiliteit, in die veiligheidsbeginsels daarvan, moet jy gemotiveerde mense hê. Ons vat terloops nie mense in, by die college, wat voordat hulle ten minste 'n jaar, onafhanklik, na hulle blind geword het, gefunksioneer het nie. Want hulle motivering is af, hulle stry met hulle self, hulle stry met die lewe, hulle stry met God, hulle is in stryd met die mense rondom hulle, en hulle is nie gemotiveerd om te studeer of om iets te wees nie. Maar toe sy by my uitkom, toe was hy nog steeds in daai toestand, en ek moes vir haar sê, luister, kom ons kyk of ons iets van jou lewe kan maak, en of het daar begin oplei. Geleer om onafhanklike dinge te doen, die beginsels wat jy dagelijks in die lewe, Skills by die Living praat hulle van, die elke dagse take, hoe trek jy aan, Hoe maak jy kos? Hoe maak jy huis? Hoe versorg jy jouself? En dan op die tyd, hoe beweeg jy rond? As jy nou moet loop, jy kan nie sien nie, met 'n witstok. Ek het haar geleer het om te loop met 'n witstok. Sy het later 'n gidsond gekry ook in 'n meer gevorderde stadium van haar opleiding. Ons het haar opgelei in 'n beroep om verder haar beroep as sekretaresse wat sy wou begin het te kan voortsit. En ons het vir haar werk gesoek na die tyd. Sy was 3 maande by ons en toe het ons haar uitgestuur om te gaan werk. Dit was seker 8 jaar na toe bel sy my eendag. Sy sê vir my, jy sê my seker nie onthou nie, maar ek herken dit dadelik as stem. Jy party mense se stem kan jy dadelik herken. Sy sê vir my, ek is weer getroud. Sy sê vir my, sy het nog 'n seentjie met dogtertjie gehad. Sy sê sy is gelukkig met wat sy doen. Sy het aangepas in die lewe en sy lewe vol lewe. Ten spyte van die feit dat sy nie kan sien nie. Dit was vir my 'n mooi verhaal van iemand wat in ellende was, maar wat opgestaan het. Terwyl die omstandighede teen haar gedruk het en gesê het, dit kan nie gebeur nie. Die verhaal wat voor ons lê, die verhaal van Rut, is so 'n tipe van 'n verhaal. Naomi, ek het daar geskryf, Abraham sien ek, maar dis eintlik Naomi wat in 'n krisis is, die gesin in 'n krisis. Jy weet, partykeer is daar individue wat in 'n krisis kom, en partykeer is daar 'n gesin wat in 'n krisis kom. As die broodwinner van die huis 'n probleem kry, dan is die hele gesin betrokke by daardie krisis.
Die boek Rut is in die tijdsraamwerk van die Rigters afeindig en waar Samuel oorvat. Nou die naam Rut is nie een Hebreeuwse naam nie, maar het beteken vriendskap. Ek vermoed het is een Moabitiese naam. Iemand wat in associatie met iemand is. Die Talmud wat een commentaar op die Hebreeuwse Bijbel is, impliseer dat Samuel moontlik die skrywer van die boek Rigters en Rut kon gewees het. Dit is nie baie belangrik nie. Tydperk van droogte, hongersnood, armoede en vervreemding. En ek wil vir dit so stel, een tydperk wat mense Godse betrokkenheid by hulle bevraagteken het, vooral hierdie gesin. Want in die verhaal is daar verskeie dinge wat hierdie dame sê, wat impliseer dat sy het moed verloor met die God van die hemel en die aarde. Hy het haar teleurgestel, en die strukture wat hy in plek geplaas het, gaan ons net eens sien, het gefaal. Rut 1 vers 1, in die dae toe die Rigters geregeer het, was daar hongersnood in die land, daarom het 'n man uit Bethlehem Juda weggetrek, om as 'n vreemdeling te vertroef in die veld van Moab, hy en sy vrou en sy twee seuns. Nou as jy in die tyd van Israel uit jou streek uitgaan na 'n vreemde gebied toe, as 'n vreemdeling te vertoef, dan is jy 'n bywoner. Jy is afhankelijk van die mense vir loswerkies, jy het nooit 'n vaste werk nie. Jy bly waar jy blyplek kry en kan bekostig. En jy swerf rond van afhangende van die omstandighede. Dit is nie 'n gangbare lewe eintlik nie. En die implikasie was gewoonlik as dit gebeur, dat mense gaan en as dit beter word, dan kom hulle terug. Maar in hierdie verhaal is daar heel wat woorde wat 'n bepaalde beeldspraak het. Het sê die droogte, die hongersnood en die armoede, hierdie dinge loop saam met mekaar, nee. Ons ken dit in ons tyd. Mense verkoop wat hulle het om in die lewe te bly. Ek weet nie of jy al daar was nie. As 'n mens begin verkoop nie. Ek het my kar verkoop vir R150 net om posgeld te hê destyds. En toe het ek met die voet geloop verder. Maar die kar was baie meer werd as dit. Die wiele op die kar, die bande was meer as dit gewees. Maar dis al wat ek kon kry op daai stadium. En mense is geneig om jou uit te byt want hulle weet dat jy is desperaat vir geld. Die meubels wat ek in my huis gehad het, ek het vir gesê, ek kon geen meubels saamvat toe ek afgaan om te gaan studeer nie. En ek het basies 'n matras gehad en 'n kot vir Armo toe hy klein was die eerste keer. En die meubels wat in my huis was later het ek gemaak. Ek het my bed gemaak, ek het my bank gemaak. Ek het die plekkie gemaak waar ek later 'n radiootjie opgesit het en 'n TV het, ons het kom bekostig later aan. En so het ons begin. Toe ons gestudeer het as studente was ons baie arm gewees. En ons weet van om geld om te draai, ons weet van dat jy niks luksiere koop nie. Jy koop absoluut wat jy moet koop, of jy bly daar sonder. En jy kom nogal baie ver. Die swaarste vir my was, as ek afgestap het van die campus af, na die soms het best toe, om te gaan op 'n Vrydag kos koop, as ek geld gehad het, moet ek by sê. Dan het die lektore en die studente met die karre by ons bygery, dat ons nie rit gegee, dit is 7 km af en 7 km terug ek gestap. En dit was vir my moeilik geweest, want ek het gedink, as ons nie meer waardige mense nie, jy weet, ek wys jy daarop dat die K letter in die Afrikaans en in die Engels word vervang in die Hebreeuwse taal. Het later aan agtergekom het daar is 'n foutiewe vertaling gewees in die Bybel, so Achan word Akan, en Maglon word, Giljon word Kiljon. So as jy wonder, hoekom is dit in die nieuwe vertalings veral anders, dit is hoekom dit is, want hulle het agtergekom, hulle het die verkeerde woord, letter, konsonant daar gebruik. Hulle bly in Bethlehem van Juda, Efrata. Wat weet jy van Bethlehem, Efrata? Ja, Micha, die profeet Micha, het ek die tekst ingesit vir die ergste? Ek het om dalk ergste ingesit, ek het gesê. Ja, jy Bethlehem Efrata, klein om te wees onder die geslagte van Juda, uit jou sal daar van my uitgaan een wat een heerser in Israel sal wees. Sy uitgange is uit die dae van die oudtyd, die voortyd. Dit praat van die Messias, sy bloedlyn wat deur Efrata gaan kom. En as jy terugdink in die verhaal, toe Josef en Maria
baie jare later moet gaan vir die census waar Jesus gebore sou word, baie gaan hulle Bethlehem toe. Nou daar was twee Bethlehems gewees. Jy moet daarop let. Daar's 'n Bethlehem in Judea gewees en daar's 'n Bethlehem gewees in Galilea, in Sibilon. En die enetjie wat genoem word hier is die Efrata, die kleiner enetjie. En baie keer onderskei die Bybel nie van watter Bethlehem daar gepraat word nie, maar hierso sê dit vir ons duidelik sodat ons weet hier is die plek. Nou die voorouers van Jesus het hier gebly en ek wonder of Josef, alhoewel ons weet hy's afstammeling gewees van Rut, weet ons nie hoe lank hy daar gebly het voor hy weggetrek het nie, maar hy sê dis sy geboortedorp. So hy gaan terug soek, so hy moes daar gewees het tussen die familie. Hulle trek weg, nie oor hulle geroep is nie. Ons het gepraat oor hierdie week oor God se roeping van mense. Hoe God 'n mens omdat hy dit goed dink jou uit 'n plek uitvat waar jy nie moet wees nie. Uit omstandighede uitvat, uit gewoontes uitvat, want wanneer hierdie trek is vir my simbolies van baie dinge. Dinge wat ons wat nie gunstig vir ons karakter behoort nie, van die Here ons weg na 'n ander plek toe, in 'n ander omgewing. Hierdie mense trek nie weg oor hulle geroep word nie, hulle trek weg deur omstandighede. Hulle het self die besluit geneem, hulle is half gedwing. En weer eens word hulle vervreemd van hulle land, hulle familie. En dit lyk vir my in 'n mate het ja, was daar 'n gedagte rondom die betrokkenheid van die Here in hulle lewe. Ek het in 1986, ek was 3 maande van graduasie af, besluit om op te hou studeer. En ek het vir die Here gesê, dit lyk vir my, skus net ek het sê, dit lyk vir my of die Here nie omgee nie. Want hy sien die omstandighede en hy doen niks nie. En ek het nie vir u vertel wat die omstandighede is nie, ek wil nie daar gaan vandag nie. En ek het weggegaan en ek was 7 jaar weg geweest voor ek teruggegaan het om te gaan klaarmaak. Wat ek 'n lang draai moes loop, ek was ontevrede in my hart. Ek het vir die Here gesê, u sien wat gebeur en u doen niks nie. En dit is wat Naomi en Maglon en Giljon en haar man, jy weet, wat die gesinnetjie vir mekaar gesê het, blykbaar. Dit klink soos Abraham se eerste verhaal, hulle doen dit gedwonge en nie uit keuse uit nie. Jy weet, as 'n mens na iets beter toe gaan, dan is jy opgewonde om te trek, maar as 'n mens na omstandighede toe gaan wat negatief is, dan is jy nie opgewonde oor daai skuif nie. En dit is 'n negatiewe stap in jou lewe. Die taal, hulle gaan om hulle daar te vestig. Hoe vestig 'n mens jouself? Dit dui vir my half op 'n permanentie, is dit nie so nie? Hulle is nie van plan om terug te kom nie. Hulle is nou, hulle brand na die brugge langs die pad, lyk dit vir my. Hulle beplan in 'n geval, die maatreels wat God ingestel het, en ek wil graag oomblik hier stil staan. Deuteronomium 24, vir die verligting van armoede en skuld help hulle nie. Die Here het gesê, elke 7 jaar moet alle skuld afgeskryf word. En daarom as jy in die 7de jaar of in die 6de jaar kom en jy wil skuld maak, as jy die ouens hokkie, nee, gaan ek jou skuld gee. Want oor 2 jaar moet ek dit afskryf. Elke 50 jaar moes alle grond wat verarm geraak het en verkoop was, wat familie eiendom was, moes teruggegee word aan die oorspronklike eienaar sodat die mense nie verarm het nie en sodat die erfporsie van die mense nie bederf word nie. Hier het ook ander reëls gehad. Hy het gesê, as jy jou land oes, as jy graan het, en van die gerbe val, onthou hulle met die sekel geoes, met mekaar gemaak en in bolles gepunt, en dit gebeur so maklik dat van hierdie stingels afbreek en val, dit ryp koringare aan, en een mens sal vandag, sy hier met die hart het met mekaar maak, en hulle vandag masjiene wil dit doen, in elk geval, Om niks te verloor nie. Die Here sê, as daar graan val, dan los jy dit. En op die rand van jou land moet jy die graan nie afsny nie. Dit wat oor by die rand, wat is na by die uit, dit moet jy los vir wie? Vir die arme, die weduwee en die wees. God maak voorsiening vir armoede. Hy sê, as jy deur die olyfboord gaan en jy pluk jou olywe, dan moet jy nie 'n tweede keer deur die boom gaan en kyk, ag, want ek het al olywe gepluk. Op Helderberg, as 'n groot olyfboord, en olywe kruip weg tussen die takke, jy moet soek om hulle te kry. Hulle is nog dieselfde kleur as die blare op as hulle groen is, want hulle pik hulle as hulle groen is. En jy moet nie weet deur hom gaan. Vir wat agterbly los jy vir die armes. Jou wingerd, as jy jou wingerd gesnoei het, moet jy nie weer terug gaan en gaan soek agter die blare vir trossies nie, jy weet. Dis vir die armes.
Die Here het 'n fees vir die armes gehad. Daar was tye gewees wat die arme mense kon kom na die tempel en van die opbrengs wat gekom het kon hulle eet saam met hulle families. Maar die grootste van alles is dat die naaste bloedverwant van daardie gesin wat verarm het, moes hulle uit hulle skuld gaan uitkoop het en hulle afgelos het. Ons praat van die lossersreg. En dit lyk vir my hierdie gesinnetjie het te vergeefs gewag dat een van hulle meer welaf familielede vir hulle kom verlos van hierdie skuld. En ek sê dit gebeur. Jy weet as 'n mens in die moeilikheid raak, dan kuier jou vriende nie graag by jou nie. Hulle bel jou op nie, want ingeval jy dalk vir hulle iets gaan vra. En as jy iemand iets skuld, dan gaan jy ook nie by hulle kuier nie, want as jy bang hy vra vir jou, wanneer betaal jy my terug, jy weet. So, ek kan sien dat hier 'n verwydering van familie plaasvind op 'n natuurlike wyse. Of moet ek sê onnatuurlik, want dit hoort nie so te wees eintlik nie, né? En dit lyk vir my, omdat hierdie stelsel wat God ingestel het nie werk nie, verarm hulle tot die punt waar hulle nou met hulle self verneder om hulle goedertjies te verkoop teen 'n baie goedkoop prys miskien, en wat hulle kan vat, moet hulle vat, en dan moet hulle maar trek. En nou vat hulle na die vreemde toe, om daar heenkome te vind tussen mense wat nie soos God se kinders glo nie. 'N fisiese wegtrek het 'n emosionele impak op hulle lewens gehad, en ek het al van tevore vir julle gesê in die reeks hierdie week, dat om te verhuis, om te verander van werk, om te verander van 'n lewensmaat, al hierdie dinge is dinge wat verskriklike emosionele aanpassing vir die mens het. As 'n mens siek word sielik, of as jy 'n ledemaat verloor, of jy het gebruik van jou oë gehad en jy verloor dit ineens, dit het 'n impak op jou lewe wat baie verrykend is vir baie mense. Mense gaan deur 'n geweldige trauma as 'n gevolg van hierdie veranderinge in hulle lewens. Die Bybel sê vir ons in Rut 1 vers 3, dat eers sterwe haar man Elimelech, in die een vertaling sê Elimelech, maak nie saak nie, haar twee seuns trou met Moabitiese meisies. Hulle het seker vir hulle haar gesê, ek hoor eendag, een van die jong meisies sê vir sy ouers, hy sê, hier is nie meisies in die kerk vir ons nie, ons moet buitenkant gaan soek. Sê die pa, nee, jy moet mense in die kerk soek. Jy weet, maar, hier is nie vir ons vrouwens buiten die Moabite nie. Wel ons maar met hulle trou. Sal God ons verskoon as ons met die uitlander trou? Nou hulle was verbied om met uitlanders te trou. En dit lyk vir my, Naomi het nie eintlik 'n saak met dit nie. Sy laat hulle toe. En toe hulle nou trou en in die huis uit gaan, lyk dit vir my, alhoewel hulle familie is, nou sê dit in vers 4, en nou bly sy alleen agter. Iemand kyk na die taal van hierdie teks. Daar is sulke sleutelwoorde wat baie emosioneel is. Nou sterwe die twee seuns ook, en sy is nou alleen van enige bloedfamilie, en sy is nou al 10 jaar in Moab, so sy het nog nie teruggegaan nie. Die skrywer lê klem op, hy sê sy sterf alleen agterbly, hongersnood, armoede, wegtrek, afsterwe van die gesin, alleen oorgebly. Hierdie is al sleutelwoorde. Nou, ek was nie vertaalkinder op skool, was nie baie goed nie, maar was liefdadig. Ek het 'n veel pak gekry oor dit. Woorde het betekenis. In Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Die woord logos in die Grieks beteken, en daai woord is 'n omskrywing, dit is 'n gedagte. Dit is die instrument wat jy gebruik om jou gedagtes vir mense weet te gee. Ek het eendag vir gesê in die boek Efesiërs, is daar 'n pragtige teks waar die Here sê, julle is my gedig. Julle is my gedig. Sê dit nie in Afrikaans nie, maar in die Grieks sê dit is 'n gedig. Poion is die woord daar, soos reg onthou. 'N gedig is die manier wat 'n mens iets taalkundig beskryf om dit presies te beskryf, met emosie, met beweging en al die elemente wat daarin opgesluit is. So hierdie woorde is eintlik gelaai met 'n betekenis. Dit is nie sommer net los of vas geskryf nie. En die Bybel sê vir ons, maar God bring uitkoms in Israel. En die skrywer skryf dit so, waar is die uitkoms? Is dit daar waar hulle is? Israel. Omdat die hongersnood is nie in Moab nie. So waar hulle is nie hongersnood nie. Want hulle het so toe gegaan. Maar hulle is nie gelukkig nie. Hulle kan nie 'n vol lewe lewe nie, as gevolg van baie redes. Hulle heil, hulle verlossing, hulle toekoms lê eintlik in Israel.
En toe die Here nou verligting bring, Rut 1 vers 6 sê dit, en sy het haar gereed gemaak en haar skoondogters en teruggegaan in die veld van Moab, want sy het in die veld van Moab gehoor dat die Here op sy volk ag gegee het deur aan hulle brood te gee. Nou die brood is maar die generiese terminologie vir dit gaan met hulle goed. Daar is kos in die land. God seën sy volk waar hulle is, waar hulle behoort te wees. Baie mense vir baie redes verlaat die kerk van die Here. Omdat hulle deur ervaring gegaan het met mense wat negatief was. Ek kan nie verhale vertel. En hulle kom half in opstand in die kerk en selfs teen die Here bytekeer. En teen die leierskap van die kerk. Maar wanneer hulle uitgaan en wegbeweeg en op 'n ander plek vertoef en ander dinge doen wat hulle nie moet doen dalk nie, werk die Heilige Gees met hulle. En van hulle kom terug. My vraag is, hoe hanteer ons mense wat 'n draai gaan loop het in die lewe? Vir wat rede ook al. En hulle wil terugkom. Ek sê vir my jonger boetie, hy was nie in die kerk nie. Tragiese verhaal, hy was in die weermag gewees, hy was 'n broer gewees. En hulle het net hulle 7 dae pas gekry, een keer 'n jaar. Hy het grensdiens gedoen. En nou vlieg hulle die manne in vir daai 7 dae Pretoria toe met die Flossie. Daai groot vliegtuig wat hulle het. Ja, nie die Dakota nie, al die ene die dinge, die gepraat van die groter een betuie wat hulle gebruik. Ja, Hercules. En hulle pak hulle so sardientjies in daai ding se maag in. Nou kom Johan by die huis aan. Hy land 2 uur die môre by Waterkloof Lughawe Pretoria. Nou Johan was 'n ou tinderige seentjie, maar en skraal. Jy weet, hy het die wind wat hom omwaai toe hy 'n kind was. Toe gaan hy weermag toe. Toe gebeur daar iets met sy, ek weet nie met wat nie, maar sy skulptuur of Johan word groot. Nie vet nie, hy word groot. Hy het sulke dik arms en skouers en hy staan hoër as ek. Ek het eendag gesien hoe hy 'n kar wat in die sloot was so gevat het en opgetel het en daar gaan sit het. Vreeslike sterk jong man gewees. Hy het uit sy nate gebars. Hy kom by die huis van my ma sê vir Johan, môre is Sabbat, ons gaan sy kerk toe, excuse me. Maar gaan jy saam gaan? Hy sê, ma, ek was 2 jaar nie in die kerk. Hy sê, ek het nie klere om aan te trek nie, ek het net hierdie, nou die ouens op die grens dra nie stepjaars soos die ander wat kan uitgaan na week pas. Hulle dra hulle browns, dis dit, jy weet die breinklere, die natria drag. En my ma sê, man, kom kerk toe, niemand sal iets daarvan sê nie. En hy gaan kerk toe die dag, en jy weet, as hy ou so lank op die pad was, en as hy moeg, en tussen die sabbatskool en die herediens, staan hy daar, buitekant by die kerk, ek vertel ons hoe lang story, maar ek moet saam met aangaan. Staan hy teen die muur, en hy lees weer half teen die muur, en hy met sy hande in sy sakke, een van die goeie tannies van die kerk, kom by hom staan, sê vir hom, jy is nou maar vrek slegte soldaat, soldaat staan nie met sy hande in sy sakke, jy lees soos 'n lamsak teen die muur. Weet, ons verwag van julle om beter te wees. Dit was die laaste wat Johan ooit in sy lewe in 'n kerk was. Hy het gesê, as die mense my so terug verwelkom, na wat ek vir hulle daar gedoen het om hulle te beskerm, en hulle verstaan nie my omstandighede nie, hoekom moet ek dan by hierdie klomp mense aansluit? Ek het met Johan gepleit in sy lewe. Toe Mark Finley was, die evangelis, wat in Johannesburg kom werk het, het ek hom gaan sien. Ek sê vir hom, Johan, dat ek jou televisie vir jou instel op ons kanale. Hy het niks nie, hy het 'n matras wat hy op lê en hy het 'n TV. Dis al wat hy het. Ek moet ook daar op die grond slaap. En ek stel vir hom die Hope kanaal en ek stel vir hom VIP1 en ek stel vir hom, daar was nog 'n kanaal gewees. Kan nie onthou. En ek gee vir hom 'n boek. Ek sê vir hom die boek Ministry of Healing. Lees hierdie boek. Want hy sê vir my, hy wil graag terugkom, hy wil sy hart vir die Here weer gee. Ek nooi hom uit na die lesing toe, hy sê nie, hy is nie reg daarvoor. Hy bel my een week later, toe ek weg is, was daar een tyd gewees, toe sê hy vir my, ek kan die boek nie lees nie. Ek sê vir hom, man, los jou dinge. Johan het nooit in sy lewe boek deurgelees nie. Hy sê, wat lees nie. Hy glo nie, hy lees nie. Ek sê, man, los jou nou ons, as lees die boek. Ek sê vir daai laaste 4 hoofstukke in die Ministry of Healing lees, dit sal vir jou baie beteken. Hy sê, lees nie dit, hy sê, ek kan nie sien. Ek het nie besef, ek word so swak geword. Ek sê, gaan koop vir jou 'n kliksbrilletjie, man. 30 rand.
150 plus, moet nie eers dokter by, na die tand, ach, na die tand, as hy, optometrist toe gaan, die oogarts toe gaan, en hy het gekoop en hy begin lees, en Johan raak betrokke by een dame, wat een gelovige dame is, maar nie van die kerk nie. Sy sê vir hom, kom saam met my kerk. Ek het vir die Here gebid, Here, ek kan hom nie bereik nie. Stuur iemand in sy pad om vir hom weer die pad terug te help. En sy sê, maar dit maak nie saak nie, kom net saam. Sy gaan saam. En hy sê, hy het met Johan begin werk en hom gepraat. Hy sê vir hom, weet jy, ek vra nie veel om my kerk aan te sluit of te glo wat ek glo nie. Maar maak jou verhouding met die Here reg. Dis al wat jy nodig het. En Johan begin sy lewe reg maak. Hy los sy gewoontes wat hy gehad het. En hy begin gesond eet. Nou, hy was altyd vegetariaan gewees, sy lewe lang. En hy begin belangstel die dinge van die Here. En ek volg sy gang. Tot die dag het my broer my bel en my sê, Johan was in die gym, hy het dit oordoen op die treadmill, en hy is dood in haar. Maar hy was op sy pad terug na die Here toe, met 'n vreselike ompad. Hoe hanteer u mense wat wil terugkom? Gaan ons vir hulle onthou oor die rede waarom hulle weggegaan het? As daar 'n rede voor was? Wat sê Naomi? God het haar kwaad aangedoen. Die Almagtige het my kwaad aangedoen. Baie mense glo dat God baie direk betrokke is by die dinge wat op aarde verkeerd gaan. En hulle verloor die prentjie van Satan, wat eintlik maar verantwoordelik is vir die ellende van hierdie wêreld. Onthou, God is nie die auteur van sonde nie. Maar ons dink dit wel so. As iemand iets kwaad doen, of as iets verkeerd gaan met het liefste sê, dan sê hulle, jy het seker sonde gedoen. My pa is by die kampvergadering, die tyd toe ons nog in tente geblei het, praat van baie jare terug, 50 jaar terug, en hy het my salaris en een rolletjie geld en ek een verdie gekry, dit was nie checks in die tijd gewees, en bankbetalings nie. En hy het sy geld in sy sak gehou altyd, en hy sy broek daar oor die stoel gehang, waar ons geslaap het die nacht, en die nacht het iemand in die tent gekom, en die broek gevat, die kleren gevat, en die geld weg. Een van die goeie leraars van die kerk sê vir hom, Gerard, miskien is daar geheime sonde in jou lewe, dat die Here toelaat dat jou jylle salaris gesteel word. Een week later, toe stamp die persoon sy kar, en hy skryf hom af, jy weet, my pa bel hom, hy sê vir hom, my leraar, is daar in jou lewe ook iets fout? Jy weet, dat dit nou jou nog so, mense, ons dink so, as mense in die ellende ingaan, en dit blyk dat hulle sleg gaan, dan sê ons vir onself, daar moet iets fout wees. Nou, daar is baie keer die fout. Maar ek wil vir jy sê, ons soek die fout op die verkeerde plek. Satan is die auteur van dinge wat verkeerd gaan, en ons reageer daarop, en soms reageer ons verkeerd. En ek dink daar is dinge wat mense kan doen om uit daar en uit te kom. Hierdie gesin besluit, ons gaan nie bly sit in sak en as nie, ons gaan trek om ons self te help. Wat sê die spreekwoord in Afrikaans? In Engels, God help those who help themselves. As een mens bemoeienis maak, dan sal die Here jou help, maar dit is nie altyd waar nie. Die Here is altyd betrokke by ons lewe, en hy is altyd gereed om vir ons te help. Johannes 6 vers 42, 37-42 sê, ek sal hom wat na my toe kom, nooit wegwerp nie. Naomi verloor alles, sy trek Moab toe, nou los sy, en sy trek terug. Maar die Bybel sê vir ons dat, weer eens, is dit haar keuse. En Rut en Orpa moet nou 'n keuse maak. Hulle kies om te trek, hulle besluit om die reis te begin, op die pad te wees, en terwyl hulle langs die pad is, lyk het vir my, werk iets in Naomi se hart en haar gedagtes, en sy kyk na die twee dogters, en sy dink vir haarself, hoe gaan die mense hierdie twee Moabiete aanvaar? Wat uitlanders is. Sy kan teruggaan, want sy het grond daar, wat aan haar teruggegewe word. Haar man se grond is nog daar, al behoor het aan 'n ander persoon. Maar hierdie twee dogters,
het geen aanspraak in Israel. Hulle gaan uitgeworpen wees in hulle kultuur, hulle gaan uitgeworpen wees in hulle godsdienst, hulle gaan uitgeworpen wees net eenvoudig omdat hulle uitlanders is. En sy begin met hulle praat. Ek het een paar dinge daar geskryf, ek kan het gaan lees. Sy sê vir haarself seker, hulle sal heel waarskynlik ook nie mans kry nie, want hulle was nou reeds getroud, en dit sal baie snaak wees as 'n Israeliese man met een van hulle trou. Sy gee vir hulle die opsie, sy vra vir hulle, by wyse van 'n keuse, wil julle nie maar teruggaan na julle volk, na julle vader se huis toe, en na julle godsdienst toe. Wat sê die twee dogters? Hulle sê nee. En drie keer in die verhaal herhaal Naomi hierdie versoek. Elke keer as hy met hulle praat, dan het hy gesien dan huil hulle. Hy is vreeslik baie emosie in hierdie verhaal. Sy raai hulle af. Het nie al mense afgeraai om iets te doen wat goed is? As iemand vraag met die kerk te kom, en sê jy van nee, maar nie so toe gaan nie. Jy sal nie gelukkig wees daar nie. Sal jy dit doen? Ek wil nie te veel daar sê, ek het al gehoor. Ek het al gehoor dat kwaadpraters in die kerk mense afraai om na die Here toe terug te gaan. Omdat hulle 'n saak met die kerk het, raai hulle mense af. Orpa laat haar ompraat en sy gaan terug. Sy gaan terug na haar land, sy gaan terug na haar familie, sy gaan terug na haar godsdienst en terug na haar gebruik toe. Maar wat word van Orpa se verhaal? Het jy weer vandag gelees? Sy verdwyn uit daardie geslagsregister van Genesis, as ek dit so kan stel, die bloedlyn van die Messias. Sy verdwyn uit die verhaal van die kinders van die Here uit weg, soos Kain verdwyn het, soos Esau later verdwyn het. So hoor nie veel van hom na die tyd, behalwe van sy nageslag met baie kwaad gedoen het nie. Ismael dieselfde, ons hoor, weet nie van hom behalwe van sy nageslag nie. Haar verhaal stop. Die Here, ek het die tekst nie ingesit nie, ek dink nou daaraan. Een van die plekke in die Bybel sê die Bybel in 'n gelykenis. Het is nie gelykenis nie, het is 'n ware verhaal. Drie mense kom na die Here toe, afsonderlik, een na die ander. Here, ons sal u volg waar u ook al sal heen gaan. En een man sê vir die Here, laat my net eers toe my pa te gaan begrawe. Dit klink daar redelike versoek, is dit nie so nie? As ek vir sê ek het 'n begrafnis, dan sal hy sê, okay, gaan maar, kom terug van die klaas. Hierdie man se pa was nie dood nie. Hy is afhanklik van hom as iemand om het onderhou. Hy sê vir die Here, gee my tyd tot my pa gesterf het, en ek nie meer daai verantwoordelikheid het om vir hom te versorg nie. Dan sal ek vry wees en dan kan ek hom nie te dien. Die Here het die tyd gehad om te wag nie. Hy het 3,5 jaar gehad om sy werk te doen. Wat sê hy vir daai man? Laat die dooies. Nou, hier is 'n verskriklike teks, mense. Mense wat nie by die dinge van God is nie, en nie met God gemoeid is nie, is in die oë van God soos dooie mense. Ek sê baie vir mense, dit is nie julle werk om die gate toe te maak in die straat nie. Hulle wel ons dit doen, want dit is vir ons gerieflik, omdat niemand dit doen nie, nee. Daar is andere wat daai werk kan doen. Ons werk moet wees om onsself gereed te maak vir die koninkryk van God en ander mense voor te berei. Daar is mense wat die administrasie, ons moet nie betrokke raak in die politiek van die wêreld nie. Alhoewel sommige groepe vir hom na te gaan, hulle sê ons gaan die land beter maak. Hulle gaan die land nie beter maak nie, want hierdie wêreld gaan op afdraande, sê die Bybel vir my. En hy gaan vernietig word. Jy werk te vergeefs as jy in daai rigting werk. Ek roep nie ons as dooie mense nie. Dat ons toch by die Here se dinge betrokke is. So dat hierdie ding nie vir ons kan waar word nie. Hierdie verhaal sê vir my, Rut sê, nee, sy hou fisies aan Naomi vas in 1 vers 14. En sy herhaal hierdie prachtige woorde wat jy seker van kleins af gelees het, jy weet. Sy hou vas soos Jakob vasgehou het aan die engel van die Here by die Jabok spruit, toe hy met hom geworstel het daardie nag. Ek geef die tekst daarin. En ek het ander voorbeelde daar gegee, ek wil dit nie nou gaan noem nie. Is nie belangrik vir my nie. Sy sê, moenie by my omdraai in die vers 16, dat ek u moet verlaat om achter u om te draai nie, want waar u gaan sal, ek gaan.
waar u vertoef, sal ek vertoef. U volk is my volk en u God is my God. Hierdie klink vir my so baie soos 'n trouer. Twee paartjies trou, dan gee ons vir hulle daar die gelofte om af te lê, jy weet. Ek sal jou lief hê in sonskyn en in skaduwee, jy weet. In siekte, in dood, in voorspoed en teenspoed, al daai dinge. Maar dit is nie hoe dit regtig werk nie, né? Hierdie vrou maak 'n verbond met Naomi, of deur Naomi met wie? Met God eintlik. Sy het die godsdienst van Naomi aanvaar, want sy sien dit is iets goeds. Eendag stap ek tannie in die kerk in waar ek was, en sy was so 83 jaar oud. Ek stap na haar toe, ek vraag vir haar wie sy is. Sy sê vir my, nee, sy kom net kyk, wat doen ons in die kerk? Sy sê, ons welkom, sit gerus, maar ek wil jou kom besoek na die tyd. En ek het haar gaan sien, ek sê vir haar, wie is jy, waar kom jy vandaan? Jy weet, hoe kan ons vir jou bystaan? Wil jy iets weet, kan ons jou help met iets? Sy sê vir my, toe ek een jong dogtertjie was, het my ouma my groot gemaak. En sy was 'n sewende Adventis. En dit wat ek onthou van die kerk. Daarna het ek my pad geloop in die wêreld, maar al die jare, die het baken gaan het, het dit in my kop geblei, hoe 'n goeie mens hy was. En ek het gesê, as ek ooit eendag by 'n kerk aansluit, wat ek na daai kerk toe gaan, toe kom soek sy die kerk. Ek het dit al saam begin studeer. Sy die Here begin vind. Mense wat een pad met die Here loop, wat baie besonders is, een verbond met die Here maak, tot die dood ontskei, jy weet, nou kom jy verander haar naam, sy sê, noem my nie, nou kom jy nie, noem my nou Mara, en sy hou aan met hierdie bitter trant van haar, dit lyk of haar lewe nie aan, sy gaan terug, maar sy hervorm nie in haarself nie. Hoekom kom een mens terug na die Here toe, as jy nie wil verander nie, as jy nie wil vernuwing hê nie, as jy nie wil die Here met iets anders te met jou leven maak nie, en sy hou aan met hierdie bitter trant in haar leven, daar is mense wat net uit en uit sier is in die wereld, en in die kerk is daar ook sulke mense. Ek het een dag vir een benoemingskomitee gesê, ek wil nie vir julle voorskryf wat julle moet maak en wie julle moet kies nie, maar hierdie persoon, as julle hierdie persoon kies, kies julle moeilikheid, want moeilikheid omring hierdie persoon se leven. Waar hierdie persoon gaan, volg skade vir julle, en probleme, en moeilikheid. Maar ek hoop julle dit so nie. Jy weet, een mens moet een sonskyn mens wees, wat as jy in die vertrek instap, moet daar lig wees. Maar die Here moes hom nat gooi met water voor hy ingaan. Moet die Here vir jy die stad oorkom voor jy by iemand uitkom? Het die Here miskien vir jy gesê, praat met die persoon, maar jy vir my om, of haar. Jy weet, ons doek om die probleem. Het iemand na jy toe gekom en gesê, ek sal die Here volg, dan dink jy, ach nee wat, dis die moeite werd om tyd aan hierdie persoon te spandeer. Weet jy hoeveel name gaan verlore van die Bybelskool? Die Bybelskool stuur kaartjies uit, en ons gee kaartjies uit, om in te skryf by die Korinthiese Bybelskool. Mense skryf in, hulle volg die kursus. Nou bring hulle stadium in die lesse waar daar een vraag is, sal jy belangstel om iemand van die Adventiste kerk, want dis die ware wat hulle bestudeer, te ontmoet, dan sê hulle daar, ja, nou stuur die Bybelskool vir die predikant, een lys met naam, maar hy sê, hierdie mense is Bybelskool studente, wat so ver gevorder het in die kursus, gaan besoek hulle, wat doen ons? Besoek hulle nie, wat word van my mense? Hulle word koud, soos die yster wat koud word, hulle gaan terug in die wêreld. Ek het al soeke verhale gehoor. Het die Here mense aan nie toe vertrouw? Jy moet nie mense door die vingers laat glip nie. Daar by die kerk achter nie, hier achter staan een boek, waar die besoekers hulle name skryf. Wat maak jy met die boek? Hoekom vraag jy hulle met hulle name daar skryf en adres? As die besoeker in hierdie kerk inkom, moet hy nie terug aan huis toe, dat hy ten minste in een week na die tyd, weet iemand die besoek ontvang het, nie. Vertel even oproep. Om uit te vind, wie is hulle? Ek is bijna af, ek weet jy doen. Dit word nie in al die kerke gedoen nie. Toe ek met hom begin werk, hy bel my, sê ek wil meer van jou kerk weet, ek gaan besoek hom, ek begin met hom saam studeer. En hy sê vir my, ek was in jou kerk gewees, 2 jaar terug. Ek gaan sê vir die kerk dat ek sê, hierdie man was in die kerk, en hy was nie 1 keer daar, hy was 2 keer daar. Een man wat soek na die waarheid, hoe die land hier die vingers laat glip? Hulle sê, nee, ek gaan haal die boekie. Blaai terug, daar staan sy naam. Sy kinders sy name staan daar, sy adres staan daar, sy telefoonnummer staan daar.
Ons het hom verby gegaan en heel kom besoek het. Is daar mense wat vir u verby gaan, wat belangstel? Wat soekende is, mense wat op hulle knieë staan en bid en sê, Here, ek soek lig, ek soek waarheid. En ons is nie gereed om hulle te ontvang. Israel wou nie mense van buite gehad het. Hulle was die uitverkore volk. Hulle was klaar gered wat hulle aan betref. En mense wat inkom van buite was nie belangrik nie. Dis nie wat die Here vir ons sê nie. Elke siel is voor die Here belangrik mense. En as u iemand is wat soek, en dit klink nou snaaks as ek het so stel, want ons sit in die kerk, hoekom sal ons soek? Daar is mense wat soek in die kerk, daar is mense wat die dinge gaan, ons weet nie daarvan nie. Ons is nie betrokke genoeg by mense lewens om achter te kom, dat iemand miskien periodiek begin kerk bywoon nie. En ons vra nie hoekom nie. Ons kom nie achter as mense siek word nie, ons kom nie achter as mense in armoede verval nie, ons kom nie achter as ander dinge gebeur nie. Ons moet die Here bid om ons verstand en ons oog oop te maak om mense raak te sien en die potensiaal van mense raak te sien. En die selfs van met ons gebeur, die Here sal sy gees op mense lê om dinge te doen. Rut en Boas se verhaal is 'n type van Christus. Jesus is die naaste bloedfamilie van ons. En hy is die een wat ons moet los. Dit wat hy gedoen het. Hy het sy lewe gegee, sodat ons kan die veroordeling van die wet vryspring. En ons gaan in die hemel in op grond van sy meriete. Onthou, jy gaan nie in op grond van u meriete nie. Jy gaan nie in omdat jy begin goeie dinge doen het nadat jy gedoop is of nadat jy die Here aangeneem het nie. Jy sal ingaan omdat jy 'n verhouding met die Here het en omdat jy sy geregtigheid aanvaar het vir jy lewe. Die dinge wat jy wel gedoen het wat goed was, is dinge wat jy karakter bou bevorder het. En dit is omdat jy in God glo en om gehoorsaam wil wees uit liefde uit wat jy om dien. Nie om gered te word. God se, of ons nood is God se geleentheid. God laat soms beproevinge toe om ons sterk te maak, het ons gister gesien. Ons lewe egter ook in 'n wêreld waar sonde en Satan die mens om uitbuit en ons sal ook deel aan daardie leed. Maar God sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Geliefdes, ek weet nie wat hoor u nie. 'N gesinnetjie wat weggetrek het en teruggekom het. En ek wil u daarop op u aandag daarop vestig vandag dat daar gaan mense terugkom. Een van die gemeentes van hierdie stuk het besluit en ek dink julle het dieselfde besluit gemaak. Ek sit in 'n kerkraad by julle wat julle gesê het as ons net die mense wat eens in hierdie kerk was terugbring, dan het ons 'n volledige poging. Hier het jy gaan soek vir vreemde mense. Ons moet net die wat in die kerk was, wat nie meer hier gesit nie, gaan terugwin. En die rede waarom hulle uitgegaan het, vir hulle help om oor dit te kom, baie spaak met dinge wat gebeur het, ander het aanstoot geneem, ander het in ander dinge verval, dit maak nie saak nie. Geef hulle die kans om weer terug te kom, nooi hulle uit met liefde, wees nederig en verootmoedigend wanneer julle met hulle werk, bid vir hulle, bid hulle nie afskryf nie. Want wie weet of die Here nie een van hulle wil gebruik as 'n juweel om sy werk te help klaar maak. Wie weet of die Here nie een van julle wil gebruik om sy werk klaar te maak. Ag die Here vir u seën dat hierdie week ek hoop dat daar in u gedagtes 'n ander denkrigting is. Dat u met ander oë na die lewe kyk. En met ander oë na jouself kyk, en met ander oë kyk na die manier wat God betrokke is by die mens, dat jy probeer verstaan die wetenskap wat God inspan, wanneer hy met ons werk in ons lewens. God het 'n plan, en ons is deel van daai plan, maar ons kan die plan mis, of ons kan ons eie planne maak. Dis wat ek vir julle wil sê hierdie week, kom ons vind God se plan, en ons pas dit op ons lewens toe, en ons laat hom toe met ons te werk, ons los hom om te doen wat hy moet doen, al is het soms zwaar met opoffering, en wanneer ons gereed is om een stap verder te gaan, wanneer ons hulp nodig, kan ons hom vra, hy sal het vir ons gee. Ons het mekaar om mekaar te ondersteun, ons is 'n gesin, ons het nuwe broers en susters gekry, ons is deel van 'n groter plan, as wat hierdie klein kerkie hier so miskien vir homself voorgaan. En dan wil ek hê dat iemand die vreugde van 'n volle lewe in Christus ervaar. Daar is niks so wonderlik as wanneer jy weet die Here is by jou nie
en die Heere skeet vir jou, en die Heere gaan met jou saam. Al gaan het zwaar. Dan het jy vreugde in jou leven, dan lewe jy weer, jy bestaan nie meer nie. Eendag sê iemand, ons hang so aan ons vingers oor die afgrond, en dit is hoe ons bestaan. Ek sê, dit is nie jou bestaan. Jy moet een vol lewe lewe, deur die genade van Christus. Oorwinnend lewe. En jy moet weet, jy is verlos. Moet iemand nog ietsie sê, vraag? Ja, ek wil net sê, toe Ina gepraat het van dat sy nou specifiek na Bose land moes gaan, toe kom dit dadelijk in my gedagte op die dier van die kruis. Ja. Hoe kom is hy die dag gekruisig geword? Dat hulle baie mense gekruisig. Onthou, sy dood is vervroeg. Hy sou later tereggestel gewees, maar omdat Jesus die verhoor voorend geskryf was by die paasfees, is sy dood ook voorend geskryf. So hy moes nie die dag gesterf het. Naamverandering gewoonlik in die Bybel was die gevolg van een seën en iets wat met die mens gebeur wat beter is. En God verander jou naam om aan te dui dat jou karakter verander het na iets beters toe. Maar sy verander self haar naam. Na iets wat negatief is. Sy sê, sy het leeg weggetrek. Ag, sy het vol weggetrek en sy kom leeg terug. Dit was een leen. Sy het niks gehad as sy getrek het nie. En sy kom terug met twee skoondogters, wat sy nie gehad het nie. Sy het wel haar man en haar twee seuns verloor, maar dit is nie alles nie. Een nieuwe begin. Boas se ma is Rahab. Terwyl hierdie vrou terugkom in armoede is, gaan sy om volgens die gebruik van die tyd te gaan are optel. Nou, hier is vir my iets moois. Die geest van profetie sê, die engel van die Heere lei haar na die land van Boas. Sy kon by enige land gaan haar optel. Soos wat die Heere vir die dochter van Farao gelei het na die Nijlrivier tot die plek waar Moses gedryf het. Net toevallig, met een plan, dat hulle by mekaar moet uitkom. Ek ken die verhaal, hoe toe sy by die huis kom, en nou om die vrou vraag, waar was hy gewees, toe sê sy vir haar, ek was by een land, by die naam, by die man, sy naam was Boas, en sy sê vir haar, hierdie man is een van ons familielede, hy is een van die lossers, wat ons kan los, en ons grond van ons terugkoop. En ek ken die verhaal, hoe dat Rut by die voete van Boas gaan leid, as een teken dat hy die lossingsreg moet, dat geld. En Boas sê vir haar, geseend is jy, omdat jy nie achter jongmans aangeloop het nie, en ander dinge nie. Maar omdat jy een deegsame vrou is, want haar handelswijse, hoe sy optree, straal uit daar uit. Die mense sien dat sy een vrou van karakter is en van inbors is. Mense sal sien as ons anders is as die wereld. Jy sal nie lang in die plek werk, jy sal mense achterkom, maar jy doen dinge anders as wat ander mense dit doen. En ek hoop dat is so. En ek weet hoe dat hy vir haar gesê, ek gaan iemand anders te vraag om die lossingswerk te doen, maar as daar die persoon dit nie gaan doen nie, of dit nie belangstel nie, dan sal ek jou los. Nou die gebruik was dat as hy die grond gelos het, dan het hy ook die weduwee van die oorledene, wie sy grond het was, as vrou verwerf. Die swaars huwelik het in werking getree. En toe hierdie ander man hoorde dit gaan gebeur, toe sê hy, ek kan nie my kinders erfporsie bederf nie, want die grond gaan nie hulle grond wees, dit gaan die grond wees van Rut, want sy is die volgende na die slag. En hy sê, ek gaan nie die grond koop losmaak nie. En toe het Boas ingetree, en hy het met Rut getrou, en hy het ook die grond losgemaak, en vir hulle erfposie gegeen. Nou, as jy gaan kyk in die verhaal van die Bybel, hier is my enig mooi, dat het so moes uitwerk, Rahab die vrou van Jericho, wat die spioene gehuisves het, was die moeder van Boas. En Rut die Moabitiese, wat teruggekom het, en die by die Here aangesluit het, word sy vrou. En hulle het kinders, en daar die kinders uit word en nageslag gebore, en Isaai is een van die wat daar voorkom, en die volgende is David. En die Here kies daai familie, spesifiek,
om die koningshuis van Israël te wees. En hoe baie keer in die Bijbel lees ons nie van David en David sy geslag nie. Maar die Here aan David een ewige koninkryk beloof, omdat die Messias uit sy nageslag sal voorkom. Ek wil vir u vra, in hierdie week, het die Here vir u gelei in 'n rigting. Koning van die Eeuwe het 'n pragtige stelling wat sê die Here lei ons in die rigting waarheen hy ons voetstappe rig. Dit is 'n tipe snaakse stelling. Maar dikwels dink ons, ons kom toevallig by plekke uit. Dit is nie so nie. Die Here lei vir ons om by plekke uit te kom, as ons met hom verbind is. As jy vir die Here vra, ek het al gedoen, pas op vir die gebed. Ek het al vir die Here gesê, Here, stuur mense na my toe. Ek het op 'n stadium vir die Here gesê, Here, asseblief, stuur vir my help, want ek kan nie hanteer wat ek het nie. Daar kom te veel mense. En dis nie 'n probleem, dis mense wat soek na waarheid, mense wat soek na lig, mense wat soek na uitkomst toe, en op snaakse maniere. Ek het al vir die Here gevra, as iets vir my gebeur, as my kar breek, en ek moet om ergens heen vat, wil die Here, ek moet met daai man praat miskien, waar my kar moet reggemaak word, hoekom vat hy my soen toe? Nou, ek wil nie, jy moet dink dat alles wat nie gebeur gaan so wees, dis nie wat ek probeer sê nie, maar dikwels het ek achtergekom dat die plekke waar die Here my in lei, deur snaakse omstandighede, is plekke waar hy wil hê ons moet betrokke word. Ek het nie vertel van die tannetjie aan die kant, nie ver van ons af nie, wat die skorrelgoed water by die venster uitgegooi het, toe die predikant verby loop op sy padjie. Toe gooi sy hem vol skorrelgoed water. Dit was nog in die oud dae, toe sy pyp het op baie smal was die eter. En as hy sien dit in sy hart loop uit met haar vadoekie en sy probeer om skoon, maar hy sê, excuse meneer, ek het nie gesien, jy loop voorbij nie. Maar die man dra pak kleren, jy weet, een van ons ou leraars. En hy sê vir homself, as die Here my nat vir met water, moet daar 'n rede voor wees. Nee, hy sê, kan ek inkom in jou huis? Ek wil met jou praat. Hy begin met haar praat. Hy sê, wat een kerk hoort jy? Dien jy die Here uit? Hy vaal die rechte vraag, jy weet. En om langs vir die kort te maak, maar dit was tot sy redding. Op die rechte plek, op die rechte tyd te wees. Dis wat ek altyd sê. Op die rechte plek, op die rechte tyd. Deur Godse tydsberekening. Dis ook om baie van julle hier sê. Deur Godse saamhang met julle werk. Mense, ek het vir julle gesê dat ons wil vandag ook vir die wat graag wil spesiale gebed hê, die geleentheid gee. Ek wil dit graag vir verduidelik. Voorbidding is iets besonders. Die Here sê, bid vir mekaar. Dra mekaar se laste. En ek wil vir u sê, dit hang nie so seer af van die persoon wat vir u bid nie. Dit is nie waar die geheim van gebed lê. Dit hang af van u hart en u ingesteldheid en u behoefte. As ons na die Here toe kom, het ons nie 'n aanspraak nie. Ons aanspraak is die beloftes van die Bybel, en ons behoefte, en die beskikbaarheid van die krag van God, en deur wat kanaal daar die krag vloei, is nie belangrik, dit is waarom ons, wanneer ons vir mense bid, is ons nie een persoon of twee nie, ons is 'n paar mense, want ons weet nie deur wat een van daar nie, sal die Here miskien werk, om dit wat ons vra te bewerkstellig, en ek hoop jy verstaan dit so, en die gedagte rondom hierdie hele saak, vir my is nie dat jy moet kom, dat ek vir jy moet bid, of dat die ouderling vir jy moet bid nie, het is dat jy, as jy behoefte het, na die Here sal kom en sê, Here, ek het die behoefte, en dis wat ek vir jy vraag, dat jy daar die behoefte sal aanspreek. Maar selfs in daar die saak kan ons vir jy saam met jy bid. Is daar iemand wat speciaal gebed verlang vir?